Mense, baie welkom by hierdie spesiale Shavuot uitsendings van Menorah Tabernakel. My naam is Frik Weideman. Dit is my voorreg om jou vandag te kan groet in die wonderbare naam van Meester Yeshua. Baie dankie dat ons saam met jou kan staan in die stroom van lewende waters en dat daar eendragtigheid is. Wanneer daar eenheid is, leer die woord my in Psalm 133, daar sal Elohim sy seëninge gebied. En dankie dat ons kan saam staan. En ek wil saam met jou staan in die stroom van lewende waters, want ons het die woord. Ek weet nie van jou nie, maar ek is dankbaar vir die woord. Ek is dankbaar vir wat die woord in my lewe beteken. Die woord is 'n twee snyende swaard. Die woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. Dit leer my waarin ek moet aandag gee wat in die verlede gebeur het, veral ten opsigte van Pesach, wat Meester Yeshua vir my en vir jou kom doen het. En wat is die betekenis van die eerste vrug, die opstanding? En uiteraard nou in die seisoen van Shavuot, wat het vir ons beteken? So die woord, wanneer ek het lees, herinner my oor hierdie groot gebeurtenis, die uitgestrekte arm van die lewende God. Dan leer die woord my hoe om nou te funksioneer in 2024. Wat ek en jy nou moet doen in terme van voorbereiding. Dan leer die woord my wat in die toekoms gaan gebeur. Dis hoekom Kolossense 2 vers 16 so belangrik is. Hy sê dat niemand julle oordeel oor julle sabbate of julle feestye of wat julle sal eet en wat julle sal drink nie. Want dit wat julle doen is 'n skaduwee oor die toekomstige dinge wat gaan gebeur in Meester Yeshua. Hy sê liggaamlik in Meester Yeshua. Met ander woorde, al die feeste, al die moedim, dit beteken die vasgestelde tye van Elohim, is alles 'n heenwyse na Meester Yeshua, ons verlosser, ons saligmaker en die Messias, wat weer gaan kom. En ons is nou in hierdie fenomenale periode, dis die voorbereiding vir Shavuot. En in Shavuot in Exodus 19, leer die woord ons weer eens, dat ons moet voorbereid wees. Ons moet in gereedheid kom. En as ons in gereedheid kom, mense, gereedheid, voorbereiding, het nog niemand skade gedoen nie. As jy voorbereid is, as jy jou kar pak en jy gaan met vakansie en jy kry 'n papwiel langs die pad, dan jy moet nou seker gemaak, jy het 'n spaarband en die spaarband is uiteraard gepomp en jy het die nodige gereedskap om daai wiel te kan omruil. Anders as jy nie voorbereid nie. Net so met dit. En op vandag se boodskap met Shavuot, die voorbereiding vir Shavuot, en mense neem kennis, ons gaan elke dag vir jou 'n boodskap opneem sodat jy toegerus kan word en dat jy in gereedheid kan kom vir hierdie besondere dag wat gaan plaasvind op die 16de Junie 2024. Onthou, ek sê dit en ek sê dit weer, dat Menorah Tabernakel wandel in die Bybelkalender, nie in die wêreldkalender, nie in die Rooms-Katolieke kalender nie. Hierdie is ons kalender. Die woord, mense, is ons bron. Die woord is ons sekuriteit. Die woord is die waarheid en die woord is uiteraard Meester Yeshua. En wanneer ons Meester Yeshua het hier in ons binnekant, dan beteken dit dat die woord het gestalte gekry. En die woord, mense, sal vir ewig bly staan. Dis gister en vandag en môre is dit presies dieselfde. Nou vandag se boodskap, mense, by hierdie uitsending, is natuurlik 'n spesiale uitsending van Shavuot, is natuurlik die bymekaar kom. Die bymekaar kom voor die oë van Elohim. En dit is wat Shavuot beteken. Shavuot beteken eendragtig. En die bymekaar kom is my so belangrik, mense. En as ek die woord gaan lees in Exodus hoofstuk 19, dan maak dit net een fout af my sin. Nou moet jy onthou, ek het dit gister gesê en ek gaan dit nou weer vandag vir jou sê, dat Shavuot is eintlik die huweliksdag. Dis eintlik my huweliksherdenking wat ek het met Elohim, met Meester Yeshua. En Meester Yeshua het gekom en hy het gesê, ouens, gaan wag vir my die bovertrek vir 10 dae. En in daardie 10 dae die manne 120 het eendragtig by mekaar gekom. En hulle was in afwagting gewees vir die inspraak, the indwelling of the Holy Spirit. En dan sê hulle krag ontvang om my getuies te wees. En dis belangrik, jy moet hierdie onthou, om my getuies te wees in Jerusalem, Judea, Samaria en uiteraard uit die uithoeke van hierdie wêreld. En nou praat Elohim, ons Hemelse Vader, met Moses. Hoor gou wat sê hy vir Moses in die boek van Exodus hoofstuk 19. Hy sê die volgende, hy sê, as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, wanneer julle dit doen, dan sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. Hoor wat sê hy verder. Hy sê, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters wees en 'n heilige nasie wees. Dit beteken ek en jy
moet afgesonder wees, ons moet heilig lewe en ons wandel in bruidskap. Want Shavuot gaan oor huwelik, dit gaan oor die ketubah, die ooreenkoms, die huweliksooreenkoms. Dit gaan oor die verbond. Niks te maak met wet nie, dit gaan oor sy Torah. Torah beteken, dis lewensinstruksies wat hy vir ons kom gee. Dis in teendeel die hartklop van ons hemelse Vader. Hy sê, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Met ander woorde, hier kom Elohim en hy sê vir Moses, Moses, gaan na my volk, sê vir hulle, ek gaan oor 3 dae aan hulle verskyn, maar dis wat jy vir hulle moet sê, en hoor wat is hulle antwoord, en dan kom jy terug na my toe. Hoor wat gebeur nou? Nou kom Moses, en hy stap, en hy sê, Moses het gekom, en die oudstes van die volk laat roep, en hulle by mekaar gekom, en voorgehou wat Yahweh hom beveel het. Dis nou vers 7. Vers 8. Toe antwoord die hele volk eenparig en sê, eenparig, eendragtig, staan saam in die stroom van lewende waters, waar daar eenheid is, sal ek my seëninge gebied. En Moses het gekom, en toe antwoord die hele volk eenparig en sê, alles wat Elohim gespreek het, sal ons doen. Met ander woorde, ja, ek sal dit doen. En Moses het hierdie woorde aan Elohim gaan deurgee. Ja, ons gaan alles doen wat U vir ons gegee het. Die woord sê in 'n ander vertaling, in die 83 vertaling, hy sê, en die volk het soos een man geantwoord. Ander woorde, eendragtig, by mekaar, saamstaan, saamstem, eenheid. Wat daar eenheid is, mense, wat ek vandag vir jou sê, is daar oorwinning. Met ander woorde, hier vind 'n huwelik plaas. En daardie huwelik staan tot vandag toe. So nou sê die woord in die boek van Levitikus, dit is my heilige dag. Hierdie is my fees. Shavuot is my belangrik. Deuteronomium 16 vers 16. 3 keer die jaar moet die manne voor die aangesig van Elohim verskyn op die plek wat hy vir hulle sal aanwys. Stop gou daar vir 'n oomblik. Daai plek bestaan nie meer nie. Daai plek was eintlik Jerusalem gewees en dis waar al die offers plaasgevind het. Dis waar die tempel was. Nou is daar nie meer 'n tempel nie. So waar is hierdie tempel nou? Waar is hierdie tabernakel nou? Dis ek en jy. Ek en jy is die lewende tabernakel. Ons is eintlik hierdie gars of koring beweegoffer voor die aangesig van Elohim. Ek en jy is nou die tabernakel. Weet julle nie 1 Korintiërs 3 vers 16 dat julle is die tempel van die Heilige Gees nie. So 3 keer die jaar moet ons, met ander woorde, by mekaar kom voor die aangesig van Elohim. Die plek wat hy vir julle sal aanwys. Ons is nou daardie tabernakel, ons is nou daardie tempel. 3 belangrike gebeure. Nommer 1, die fees van ongesuurde brode, dis die tydperk wat jy die suurdeeg uit jou lewe moet uithaal. Die tweede een is nou die fees van weke of Pentekost, wat Grieks is, wat beteken 50, 7 Sabbate en die 50ste dag, die dag na die Sabbat is die 50ste dag en natuurlik Shavuot. Shavuot, die uitstort van die Heilige Gees. So dis die tweede belangrikste. Die derde ene is natuurlik die Loofetefees of Sukkot of natuurlik the Feast of Tabernacles. Tabernacles beteken I want a tabernacle with my people. Maar nou is ons by Sukkot. En dan sê hy verder, moenie kom met leë hande voor Elohim nie. Moenie kom met leë hande nie. Met ander woorde, kom bring dit waarmee hy jou geseën het vir hierdie afgelope 6 maande. Bring dit na hom toe. Kom bring 'n offer aan hom, maar moenie voor sy aangesig verskyn met leë hande nie. Met ander woorde, wees dankbaar en bring 'n sacrifice na hom toe. Dis wat Deuteronomium 16 vers 16 sê. Nou kyk gou baie mooi hoe belangrik is dit. Onthou net die volk het uitgetrek uit Egipte uit so in die middel van die maand. So nou moet jy onthou, op die 10de dag moes hulle 'n lammetjie ingebring het in die huis, op die 14de dag moes hulle die lammetjie slag, die bloed in die deurposte, en dan moes hulle die kos gereed kry met hulle skoene en hulle voete, hulle heupe omgord, hulle kleed aan, moet hulle reg wees om te trek. En dan op die 15de, die eerste dag van ongesuurde brode, is uiteraard ooreenkomstig Levitikus 23 'n heilige dag. En dan moet hulle uittrek en hulle trek toe uit en ek het gister met jou behandel, hulle stap vir 3 dae kom by die Skelfsee, maar wat ek wil tuisbring is die volgende. Die derde maand, 3 maande later, kom ons lees het gegaan. Exodus hoofstuk 19 vers 1. Hy sê, en in die derde maand, na die uittog van die kinders uit Israel, uit Egipte, op dieselfde dag, het hulle in die woestyn Sinai gekom. Mense, Elohim, maak nie 'n fout nie. Hierdie woord is die waarheid. Mense, ek weet nie van jou nie, maar die woord vandag
is nog steeds in my 'n realiteit en van toepassing op my lewe. So dis nou belangrik wat ek en jy moet gaan doen. So in Handelinge 2 met die uitstort van die Heilige Gees word ons eintlik toegerus met krag om wat te maak, om getuies te wees. Getuies van wie? Van wat Meester Yeshua vir ons kom doen het, hoor mooi, as die perfekte lam, die perfekte offer. Hy het ons uit hierdie Egypte, uit hierdie slavernij, uit hierdie bondage, het hy ons oorgebring in die koninkryk van sy lewe, van sy liefde. Met ander woorde, hy het hierdie groot ding kom doen in my en in jou lewe, Meester Yeshua. Dieselfde wat gebeur het met die dood van die lammetjie op die 14de, waar die bloed in die deurposte was en die lammetjie onskuldig is sy lewe afgelê sodat ons kan lewe, en Meester Yeshua in die evangelies het presies dieselfde gedoen, dag, datum en tyd. So dis belangrik dat ek en jy moet kennis neem van dit. So Shavuot is die finaliteit van Pesach. So ek is uitgelei deur die bloed van die lam. Ek het seker gemaak die suurte gesit my lewe uit. Ek het opgestaan en nou word die kontrak geteken. Ek teken nie 'n kontrak met jou as jy nog half-lyf in die wêreld is nie. Ek teken 'n kontrak met jou sodat jy kan verstaan, jy behoort aan my. Dis wat Exodus 19 sê, julle is 'n heilige nasie, julle behoort aan my. Dis wat die woord my leer. So nou kom die volk en nou sê Elohim vir hulle, julle moet die volgende doen. Hoor gij hierso. Hy sê vir hulle in hierdie gedeelte van vers 9. Hy sê en Jahwe het met Moses gespreek. Hy sê kyk, ek sal in 'n dik wolk na julle toe kom dat die volk kan hoor dat ek met jou spreek en dat hulle dit altyd kan glo. Verder het Jahwe aan Moses gesê, gaan na die volk, heilig hulle vandag en môre en laat hulle hulle klere was en hulle laat hulle hulle gereed hou teen die derde dag, want op die derde dag sal Jahwe voor die oë van die hele volk van die berg Sinaï afdaal. En toe ek het lees, toe besef ek, maar dis Shavuot. Shavuot beteken eintlik dat ek en jy moet in gereedheid kom. In daai gereedheid, mense het alles te maak met die derde dag. Hoor my gou-gou mooi. Na Meester Yeshua se opstanding is al plus minus omtrent nou so 2024 jaar verby. Is ek reg? Met ander woorde, die eerste 2 dae is verby van voorbereiding. Ons is nou in 2024. Ons is nou vroeg die oggend van die derde dag. So met ander woorde, hy het op die derde dag van die hemel af neergedaal op die berg Sinaï met hierdie manifestasie van die donker wolke, die blaas in die bassein, die berg het gebewe, dit het gesidder, daar was donder weer, daar was blitse, en hy het gepraat uit die donder weer uit, anders hy het sy gebooie kom weergee vir sy volk, en hy het sy volk op daai dag getrou en daar het 'n huwelik ontstaan tussen hom en sy volk. Ek wil vir julle 'n Elohim wees en julle moet vir my 'n volk wees. So gaan vertel. Gaan vertel wat hierdie Elohim gedoen het, dat julle die getuienisse kan wees. Hoor gou wat sê vers 6. Hy sê gaan vertel dat julle is my koninkryk van priesters en dat julle 'n heilige nasie moet wees. Gaan vertel wat het gebeur op Pesach. Gaan vertel hoe ek julle uitgelei uit Egipte met my magtige regterhand sodat die wêreld die getuienis kan hoor en tot bekering kan kom, sodat die wêreld kan shema om te luister en te doen, dat die wêreld kan teshuwa om terug te keer na my woord. Julle moet gaan vertel. So kyk nou baie mooi. Ons is nou in voorbereiding vir Shavuot. Dis die uitstort van die Heilige Gees. Tydens die bring van die Torah op die berg Sinaï het die volgende gebeur. Daar was mense gewees, nie net van die volk van Elohim nie, daar was mense gewees, ander nasies, volke en tale, wat ook op die berg, skief wat by die berg Sinaï was en gehoor wat dit beteken. En word is baie duidelik daaroor in die boek van Exodus. Hy sê wanneer daar 'n huurling of 'n baster in jou teenwoordigheid is, moet die volgende gebeur. So daar was ander nasies, volke en tale. En wanneer hierdie donder weer geslaan het op die berg Sinaï, dan het Elohim gepraat, want sy stem is soos die gedruis van baie waters. En wanneer die volk dit hoor, het hulle gehoor in hulle eie taal, in hulle eie dialek, 'n verstaanbare taal. Dat dit is die kontrak, dis die ketuba wat hy met ons onderteken. Dis sy aandeel in hierdie huwelik en nou moet ek my aandeel moet ek bring in hierdie huwelik. Ek wil vir jou 'n Elohim wees en jy moet vir my 'n volk wees. En wanneer hierdie Elohim met sy volk ontmoet, is daar 'n bonatuurlike ontmoeting. Dit is natuurlik Sinaï.
Dis natuurlik die boevertrek, Handeling hoofstuk 2, die uitstort van die Heilige Gees. 'N Bo natuurlike by mekaar kom. Mense, dit is belangrik dat jy dit weet. So ek en jy moet wandel in hierdie gereedheid, in heiligmaking. En ons moet laat die woord, dis ook om die woord so belangrik is, moet my herinner aan dit wat ek moet doen, om in sy gebooie te wandel, te onderhou en dit te doen. Dis deel van die huweliksooreenkoms. Moet dit nooit vergeet nie. En wat vir my belangrik is, mense, dat op die berg Sinaï, by die berg Sinaï, was daar ander mense gewees, ander tale, groepe, nasies en kulture, in hulle eie taal. Deuteronomium 16 vers 16 is die opdrag, dat daar moet mense oproep, opkom, in ander woorde, dis die fees van, dis die pelgrimsfees, soos wat dit 'n oesfees is, soos dat die pelgrimsfees. En op hierdie pelgrimsfees was daar mense in Jerusalem, oor die periode van Shavuot, van alle lande, nasies, volke, kulture en uiteraard verskillende dialekte. En hulle het in hulle eie taal gehoor. Toe die gees van die lewende God kom soos 'n rukwind en soos tonge van vuur, nie letterlik tonge van vuur nie, soos tonge van vuur, het hulle in hulle eie taal gehoor. Die grootheid van die Messias en wat hy vir my en jou kom doen. So dat daar die ou wat van Kappadosie afkom en hierdie ou kom van Galilea af en hierdie ou kom van Asie en daai kom van Mesopotamië en daai ene kom van Ethiopië af, dat hulle kan teruggaan met daai dialek wat hulle gehoor het na hulle land en dan 'n getuie wees in die uithoeke van hierdie wêreld. Dis eintlik wat dit beteken. Dis hoekom daar mense was van allerlei tale en dialekte. En 'n ander belangrike openbaring in hierdie en dan het ek vir jou gesê gaan vir die openbarings bring. Nou wanneer jy gaan lees in die boek van Genesis hoofstuk 11, dit is die bou van die toring van Babel. Nimrod het hierdie toring gebou. Nou die bou van die toring van Babel was 'n menslike koninkryk gewees. En wat het Elohim gedoen? Toe die mense kom in eendragtigheid, toe sê hy maar niks gaan nou onmoontlik wees vir die mens nie. Want hierdie mense het gewandel in mensgemaakte reëls, mensgemaakte tradisie wat Nimrod kom skep het. En hulle het hierdie toring van Babel gebou. Wat het Elohim kom doen? Hy het hierdie taal kom verwar. En die oomblik toe hy die taal verwar, span die mense uitmekaar, want hulle kon mekaar nie meer verstaan het nie, want die taal was verwar gewees. So toring van Babel is eintlik 'n mensgemaakte koninkryk. En dis hoekom ons moet weerstaan van mensgemaakte teologie. Mensgemaakte tradisie godsdiens, mensgemaakte oorleweringe van mense. Ons kan dit nie doen nie, want dit skep verwarring. Dit bring die toring van Babel in manifestasie. En die toring van Babel se mense het uit mekaar uitgespat. En hulle het nooit weer by mekaar gekom nie. Maar Shavuot, wanneer die God van hemel en aarde dit bewerkstellig dat sy volk by mekaar moet kom, is dit 'n hemelse gebeurtenis. Dis 'n bonatuurlike gebeurtenis van Shavuot. Dit bring mense by mekaar en dis my tema vandag. Dat Shavuot is die by mekaar kom, die by mekaar kom van die heiliges, dat ons onder mekaar kan getuig die grootheid en die almag van Elohim. So mense, Shavuot is die inspraak van die Heilige Gees om mense by mekaar te bring. Dit openbaar die grootheid van Elohim. En dis my belangrik dat ek en jy dit sal verstaan wat Shavuot eintlik beteken. In die wêreld, in die toring van Babel, was daar verwarring gewees. Dis hoekom mense tot vandag toe nie kan saamstem oor dit klop goed nie. Maar wanneer dit kom by Shavuot, wanneer dit kom by die woord, wanneer dit kom by die Bybel in eendragtigheid, daar sal ek my seëninge gebied. Dit beteken dis die by mekaar kom. En in Handelinge 2 mense gaan die boodskap wat gebeur het. Die boodskap gaan oor die Messias wat op Pesach sy lewe kom aflê en nou vaar hy op na die hemel. Hy is ons hoëpriester en hy stuur sy Ruach, sy Heilige Gees sodat ek en jy met krag gevul kan wees om 'n getuie te wees vir hom in wat hy kom doen het op hierdie aarde. Bekeer julle. En nou kom Petrus en Petrus staan op en hy sê ouens, bekeer julle. Teshuva. Aan die woorde, keer terug na Elohim. Keer terug na Meester Yeshua. Julle het dit nou gehoor. Julle verstaan dit. Hy was die Pesach-lam gewees. Daar was ongesuurde brode. Hy het opgestaan uit die doodheid. En nou stort hy sy gees uit. Bekeer julle. Want die koninkryk van die hemel het naby gekom, my eie woorde. Bekeer julle. En 3000 mense kom tot bekering daardie dag. En hulle word gedoop daardie dag.
3000, dis Shavuot. Shavuot is die inspraak, die bonatuurlike ontmoeting van die bymekaar kom van sy bruid wat heilig lewe en wat afgesonderd wandel, want hierdie is deel van sy Moedim, dis 'n afgesonderde dag. Net so het op die berg Sinaï 3000 mense tot sterwe gekom. As gevolg van die feit, hulle het gewandel in afgodery, hulle het terugverlang na Egipte toe, hulle het teruggegaan, luister, as jy terugkyk, is jy nie geskik vir die koninkryk van Elohim nie, hulle het teruggegaan en hulle het agter afgode aangeloop en hulle het terugverlang na Egipte. Die Egipte kon nie uit hulle uitkom nie. Hulle harte was verhard gewees. Dis hoekom Jeremia 31, dit is my so belangrik, beklemtoon. Jeremia 31, wat sê? Hy sê maar in Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit. Huis van Israel beteken ek en jy. As jy meester Yeshua aanvaar het as jou verlosser en saligmaker, jy die ketuba onderteken, dit beteken jy wandel in die gebooie, die instruksies en die verordening van Elohim, dan beteken dat jy is Israel. Sy bloed het my DNA kom verander. Hy het my lewe kon verander deur sy woord. Hy het my lewe kon verander, want hy het sy lewe vir my afgelê. En omdat hy dit gedoen het, het ek die gawe van die ewige lewe. Wil ek om nie teleurstel nie, wil ek wandel in die weer van Elohim. Ek wil wandel in die ritme van sy hartklop. En sy hartklop is uiteraard die Torah. Dit is die gebooie, dit is die gebod, dit is die ketuba, die huweliksooreenkoms. En ek en jy wandel daarin. En nou daar die huweliksooreenkoms kom Jeremia en hy sê, ouwens, ek gee vir julle nou 'n nuwe verbond. Wat ek met die huis van Israel sluit, spreek Yahweh ons Elohim. Ek gee my Torah in julle verstand en ek skryf dit op julle harte. Nou het ek 'n ek wil hart om hom te dien in gees en in waarheid. Met ander woorde, Exodus 19, julle sal vir my 'n heilige nasie wees onder al hierdie volke en ek sal vir julle 'n Elohim wees en julle sal my volk wees. Met ander woorde, ek sal vir julle 'n bruidegom wees en julle sal my vrou wees. Julle sal my bruid wees. Hey, hierdie is amazing. Hierdie is amazing. En ek sal dit op julle harte skryf en ek sal vir hulle 'n Elohim wees en julle sal vir my 'n volk wees. Sjoe. En dis Shavuot. Shavuot beteken ek en jy moet in gereedheid kom. Ons moet wandel in heiligheid, ons moet voorbereid wees. Gewas jou klere by wyse van Spreuke. Op ander woorde, maak seker die beker aan die binnekant is skoon. Maak seker jy voer 'n lewe van heiligmaking. Jy wandel in bruidskap, maak seker jy verstaan bruidskap, maak seker jy verstaan heiligmaking, maak doodseker dat jy verstaan die afsprake van Elohim, wat vir hom belangrik is. Ons kan nie langer Elohim dien. Ons kan nie langer meester Yeshua volg op ons godsdienstige menslike tradisie oorleweringe en dink hy moet daarmee tevrede wees nie. Hy is nie daarmee tevrede nie. Inteendeel, hy maak sy oortoe, gaan lees Jesaja hoofstuk 1. Hy sê, ek maak my oortoe wanneer julle in my voorhoewe inkom, julle vertrap my voorhoewe, ek maak my oortoe, ek druk my oortoe, ek wil nie hoor wat julle sê nie, man. Gaan was julle, gaan reinig julle, kom weer voor my aangesig. Teshuva, bekeer julle, dat my gees in julle kan manifesteer, sodat julle my getuies kan wees in die uithoeke van hierdie wêreld. Mense, baie dankie dat jy vandag ingeskakel was by hierdie spesiale Shavuot uitsending van Menorah Tabernakel. Ek praat môre weer met jou. Mag die guns en die goedheid van die lewende God elkeen vergesel. En ek groet jou in die wonderbare naam van Meester Yeshua. En my gees roep uit, Halleluja!